Shalom en welkom by Mekorot. My naam is Rabbi Shapira. Ons stap saam aan in die boek Devarim. En in hierdie week se Parashat Re'eh, gee Moshe Rabbeinu ons miskien die belangrikste en mees eisingwekkende beginsel. Soos ons voorberei word om die land binne te gaan en die belangrikheid van die Torah te verstaan en soos ons die finale stadiums van Geula betree. Onthou, in die hele boek Deuteronomium berei Moshe Rabbeinu Israel voor vir wat bekend staan as die verlossing, die Geula. Hy sê, Re'eh Anochi natati lifnechem et habracha ve et haklala. Hierdie is 'n belangrike woord. Deur Re'eh te gebruik, praat hy met die individu, maar dan sê hy, ek hou aan julle voor. Die seëninge en die vloeke. Maar let op iets. Wanneer hy praat oor wat hy aan hulle voorhou, gebruik hy die meervoud. Lifnechem. Dis 'n meervoud. So Moses begin met die woord Re'eh, nie met die woord Re'u nie. Re'eh is 'n enkelvoudige woord. Re'u is 'n meervoud. Maar wanneer hy die vers afsluit, gebruik hy die woord voor jou in die meervoud. So hoekom sou Moses kies om die vers met die enkelvoud te begin, wat beteken hy praat met elkeen individueel en af te sluit met die korporatiewe? Daar staan in traktaat Kiddushin dat elke persoon homself as half verdienstelik en half aanspreeklik moet beskou. En selfs as net een mitzwa, een Re'eh plaasvind, kan dit die hele lifnechem, dit wil sê die hele gemeenskap beïnvloed. Een mitzwa kan die hele kamp beïnvloed. 'n enkele oortreding kan ook die hele kamp beïnvloed. Moses het die sin in die enkelvoud begin en dit afgesluit. In die meervoud, want hy wil aan ons iets oor die Torah oordra. Die Torah is korporatief en individueel tegelyk. As iemand 'n mitzwa uitvoer, bring hy 'n meriete vir Israel. Maar wanneer iemand sondig, bring hy 'n tekort aan Israel. In Sanhedrin 98 staan daar dat die Messias op 2 maniere in die wêreld kan verskyn, of met pyn en moeite, wanneer 'n generasie vol aanspreeklikheid is, of hy kan sy koms versnel in 'n generasie wat vol meriete is. Moses dra aan ons 'n belangrike boodskap oor. Bring meriete aan die wêreld. Selfs jou enkele daad, jou een mitzwa, kan jou familie beïnvloed, jou kinders beïnvloed, jou gemeenskap beïnvloed, jou stad beïnvloed, jou nasie beïnvloed. Maar aan die ander kant, wanneer jy sondig, raak dit nie net jou nie, maar ook die mense om jou, waarskynlik juist die wat jy liefhet. Jy sien, die vers begin met die woorde, Re'eh Anochi natati lifnechem. As jy hierdie uitdrukking neem, en jy neem die eerste 4 letters, naamlik Reshi, Alef, Min en Lamed. Is dit gelykstaande aan die getal 281? In Chomat Anak sê hulle vir ons dat die getal 281 gelykstaande is aan die Hebreëse woord TR, om trots te wees en om te spog. Chomat Anak verduidelik dat wanneer ons as individue 'n besluit neem wat die korporatiewe op 'n positiewe manier beïnvloed, dan is God spoggerig oor ons. Vandag, veral terwyl ons gereed maak om die maand Elul binne te gaan, het ek 'n woord vir jou, miskien my eie interpretasie van Moses. Dit is Hashem self wat daarna uitsien om oor jou te spog. En hoe doen hy dit? Dit is eenvoudig. Neem vandag 'n besluit om die skaal te neem en dit na meriete te kantel. Een Re'eh, een individu bring groot vreugde en roem vir 'n hele gemeenskap. Wie is jy hierdie persoon? Jy maak 'n impak en jy kantel die skaal. Wat 'n pragtige boodskap en opskerping van Moses aan ons vandag. God sê in jou en Shalom.